Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die Lewe met 'n Rede bediening help moontlik maak. Kan ek vra, hoe was jou jaar? Hoe dit, as jy terugkyk na hierdie jaar, hoe sal jy die jaar evalueer? Nou ek weet daar is mos nou verskillende ervarings van 'n jaar wat verby is. Party sal sê dit was 'n goeie jaar. Sy uitdagings gehad, maar dit was eintlik baie goed. Vir ander mense het daar groot traumas in hulle jaar gebeur waar hulle terugkyk en sê hierdie trauma was my so groot dat dit eintlik my hele jaar oorheers het. Dit was my 'n slegte jaar gewees. Ek weet nie hoe was jou jaar nie, maar wat ek wel weet, is dat ons aan die einde van hierdie jaar is. En soos wat dit in hierdie tyd van die jaar is, raak mense mos 'n bietjie rustiger. Word dit tyd om net so bietjie, soos die Engelse die uitdrukking het, tools neer te sit. So bietjie batterye herlaai. En dieselfde geld vir my by LMR. So dis tyd waar ons so bietjie gaan voete in die lug sit, so bietjie tyd spandeer. Aan die een kant sien ek baie daarna uit om bietjie meer sonder 'n dagboek tyd saam met die Here te spandeer. Nie lekker om altyd te sê nie, maar gewoonlik word jou tyd met die Here so beïnvloed deur jou dagboek. So dit sal heerlik wees om sommer net tyd met die Here te spandeer en dan natuurlik saam met mense hartsmense, jou naaste, liefste mense. So LMR gaan so 'n bietjie van 'n breek vat en so hier aan die tweede helfte van Januarie gaan ons weer op hierdie manier met mekaar gesels. Maar voordat ek groet, wil ek net eers vir jou 'n baie baie vreugdevolle Kersgety toewens. Mag dit 'n tyd wees waar jy weer verstom staan oor die klein dingetjies, die klein tekens van seën wat die Here in jou lewe gee. Waar die Here vir jou bederf om 'n heerlike koppie koffie te kan proe. Waar die Here jou bederf om die sonskyn op jou vel te kan sien, die wind deur jou hare, die lag van 'n kind, die vashou van 'n geliefde. Mag jy geseën word daarmee dat jy die vreugde van lewe weer kan vier. Mag jy geseën word oorheersend deur die bewustheid, die aktiewe bewustheid van God in jou lewe. Mag jy sy nabyheid ervaar. Mag jy weet Jesus is nie net 'n gedagte aan 'n kind wat gebore is in 'n krib soveel jaar gelede nie, maar dat hy vir jou Immanuel is en dat jy hom beleef as jy opstaan in die oggend, as jy deur die dag gaan, as jy in die aand jou kop neerlê, mag jy bewus wees van die Immanuel, God met ons in jou lewe ook in hierdie Kersgety. En dan natuurlik bid ek 'n wonderlike 2025 vir jou toe. Mag ons die jaar wat voorlê met vreugde aanpak, sonder angs, sonder vrees, want ons weet ons God, die God wat in beheer is, die enigste ware lewende God, is reeds al in 2025. En hy nooi ons uit om hierdie pad saam met hom te stap. Mag elkeen van ons 'n vreugdevolle Kerstyd geniet, maar ook 'n baie baie voorspoedige nuwe jaar. 'n Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die Lewe met 'n Rede bediening help moontlik maak.